Nou kom die perd by die dokter aan en hy vra: "Dokter, wat moet ek nou doen om 'n lang lewe te verseker?" Die dokter sê vir hom: "Oké, okay, kom ons begin. Rook jy?" Hy sê: "Ja, dok." Hy sê: Los al daai sigarette. Niks meer sigarette nie." Hy sê: "Is reg, dok." Hy sê: "Drink jy?" "Ja, dok, vat my doppie, hou vir my dop." Hy sê: Nee, wag, wow. Onthou nou, moenie vir die storie val wat mense sê as jy net 'n bietjie drink, los al die dop. Weg van die drank af. Niks drank vir jou verder nie. Is reg, dok. Hy sê: "Hoor jy nou, hoe eet jy?" "Nee, dok, ek eet gesond. Ek weet ek hou van my vetjies en ek hou van my vleisie." "Nee, wag. Wow. Vetjie en vleisie is nie so gesond nie. Van vanaand af net 'n groente eetjie vir jou." Hy sê: "Is reg, dok." Hy sê: "En nou bietjie meer persoonlik, vroumense? Hou jy van die vroumense?" Hy sê: "Ja, dok, natuurlik. Ek is lief vir my vrouens." Hy sê: "Nee, wow. Bly weg van alle vroumense af." Hy sê: "Ag, okay, dok nou. Maar dok," sê hy, "beteken dit nou as ek al hierdie dinge doen, of dat ek sê nie doen nie, beteken dit dan nou dat ek 'n lang lewe gaan lei en oud gaan word?" Die dokter sê van: "Man, maak nie saak hoe oud jy word nie. Dit gaan in elk geval voel soos die ewigheid."